Gister het ons gelees hoe Paulus in Romeine 8 skryf oor ons wêreld en die duisternis daarin en ander nare realiteite en versoekings waarmee ons daagliks te doen kry. Hy praat van 'n wêreld wat vasgevang is in 'n sinnelose spiraal van vernietiging. Dan voeg hy by, tog is daar hoop. Maar om nou nog meer van Paulus en die ander apostels te hoor, ook Johannes, kan ek jou verseker, daar is baie meer as hoop. Ja, ons het hoop, maar daarmee saam het God ons reeds oorlaai met onbeskryflike genade. Moet dit nooit vergeet of minimaliseer nie. God se genade is oorweldigend en omvattend. Dit is vol liefde en ontferming en boonop is dit onder andere ook reddende genade. Oor ons hoop skryf Petrus so inspirerend in 1 Petrus 2 vers 18 tot 21. Julle weet tog dat julle nie met verganklike middele soos silwer of goud losgekoop is uit julle oorgeërfde sinlose bestaan nie. Inteendeel, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekloos en sonder liggaamsgebrek is. Reeds voor die skepping van die wêreld is hy hiervoor bestem. Maar terwille van julle het hy eers in hierdie eindtyd gekom. Deur hom glo julle in God wat hom uit die dood opgewek en aan hom heerlikheid gegee het. Daarom is julle geloof en hoop op God gerig. Het jy gehoor van ons hoop, maar het jy sommer hier ook al kennis geneem van God se genade? Petrus skryf oor die bloed van Christus waarmee God sy nuwe familie, sy kinders losgekoop het. Suiwer genade. In 1 Johannes 2 hoor ons van nog genade betoning. Johannes skryf ook in hoofstuk 2 van vers 12 af oor sonde vergifnis, oor oorwinning oor die bose, dat ons Jesus ken en deur hom ook die Vader ken, ons hemelse Vader van genade. Verder sê hy dat die woord in ons bly en dat ons in die lig lewe op grond van die liefde wat ons vir ander mense het. En in sy evangelie in Johannes 1 vers 16 onthou jy dat hy skryf dat ons uit God se oorvloed genade op genade ontvang het. Hy praat saam met Petrus en Paulus oor genade. In 1 Petrus 2 vers 9 lees ons dat jy en ek as lede van die liggaam van Christus as wedergeborenes geseend is om ook lede te wees van die nuwe uitverkore volk van God, 'n koninklike priesterdom. 'n Nasie verlostes wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, uit die duisternis geroep na sy wonderbare lig. Paulus weer praat van die oorvloed genade, Romeine 5 vers 17, en God se wonderlike genade wat hy in sy geliefde seun vrylik aan ons geskenk het. Deur die bloed van sy seun, skryf hy, is ons verlos en is ons oortredinge vergewe, kragtens die ryke genade van God, wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Efesiërs 1 vers 6 tot 8. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons geloof en hoop op U gerig mag wees. Dankie dat U deur ons verlosser Jesus Christus ons vrygekoop het om deel te wees van U eiendomsvolk. Here Jesus, maar baie dankie dat dit vir ons ook baie persoonlike genade is, hierdie wonderlike en ryke genade waarvan ons lees. Dankie dat U dit vir elkeen van ons gegee het en vir die voorreg en die seën waarmee U ons so oorlaai. Ons prys U daarvoor. Amen.